Kom ons maak die woord oop en kry daai vaste spyse. Ek wil net begin deur te sê, hierdie is 'n woord vir weergebore mense. So as jy vanoggend hier sit en jy het nog nie Jesus Christus koning van jou lewe gemaak nie, nog nie weergebore is nie, nog nie dat nie gedoop is met die Heilige Gees nie, sal van die goed vir jou dalk vreemd en snaaks klink, maar jy is enige tyd welkom om ons te kontak en te vra, pastoor, nou hoe werk dit? En dan kan ons vir jou dit verduidelik. Onthou, hierdie is seker al die 10de of die 12de boodskap in die reeks van die oorlog is verby en as jy nou net hier ingekom het die eerste keer, gaan jy dit dalk nou nie reg verstaan nie. Maar die boodskappe is op YouTube, as jy dan nou wil gaan luister, dan kan jy opvang. Ek het, soos wat ek verstaan nou my agtergrond, ek het gekom uit 'n baie streng Pinksterkerk uit. Dis pas so Bedel sal weet waar ons uit dan kom. Toe ons klein was, is lipstick en daai goed gepreek en langbroeke was, jy is van die duivel as jy 'n langbroek dra en 'n man wat 'n jean dra. Die goede was erg geweest. Ons het uit hierdie era uitgekom waar hulle kwaai gewys het na die Ou Testament en die kwaai God en my ma het baie vir my gesê, die Here gaan jou straf as hy jou daar kry. En ek het groot geword met 'n kwaai God en dan gaan lees ek nou nog in die Bybel ook van al die verskriklike goed wat daar gebeur het. Maar soos het ek begin het om God se genade te verstaan en meer in die Nuwe Testament te lees as in die Ou Testament, daarmee gooi ek nie die Ou Testament weg nie. Ou Testament is 'n wonderlike boek. Wonderlike dinge in die Ou Testament, maar dis die Ou Testament. Dis die Ou Verbond. Ons moet dit net so verstaan, die Ou Verbond. Dis nie verkeerd om te lees nie, maar moenie daar bly nie. Kom verby die Ou Verbond, daar's 'n nuwe verbond. Paulus sê met beter beloftes en beter voordele, daar's beter want die testamentmaker het gesterwe en testament is nou in werking, die nuwe testament. So het ek die Nuwe Testament begin lees en ek het 'n stryd gehad en toe ek begin net oorskakel van die wet na die genade toe het ek baie keer ook wet en genade gemeng. En mens kry vandag ook in baie kerke en boodskappers wat die genade en die wet vermeng. En stelselmatig, en dit is nie een boodskap wat jy oorbring van die wet na die genade toe. En ek het eendag verduidelik hoe ek gesukkel het om net van 'n das en 'n baadjie ontslae te raak. Hoe het ek gesukkel om net op 'n Sondag te gaan visvang. Ek het gevoel, ek het heeltyd omgekyk, wie sien my, weet jy. Dis amper soos die dominee wat gaan golf speel het en op 'n Sondagoggend en hy sê, sorry, ek kan die kerk kom vanmôre nie, en hy raak stilletjies weg en hy gaan speel golf. En op een van die puitjies slaan hy 'n perfekte hou en hy val in die gaatjie. En die een engel sê vir die ander engel, vir wie gaan hy nou dit vertel? Jy kan dit vir niemand vertel nie, want jy wil nie weet, jy wil nie, hulle moet weet, jy het op Sondag golf gesien en hierdie perfekte plekkie geslaan nie. So ons, dit was moeilik geweest om oor te skakel en selfs om net gemakkelijk te verstaan dat God is nie meer kwaad nie. Die Here kom vrede maak met die mens volgens Lukas, hy kom vrede maak met die mens en daar is vrede op die aarde tussen God en die mens. So dit was moeilik geweest. Ek het begin verstaan dat God het, toe Jesus gesê het, it is finished, het hy vir ons sondes klaar betaal en dit is verby en dit is afgehandel. Maar wanneer ek die openbaring van sy liefde ontvang het, dat God nie meer die sonde van die mense toereken nie, was dit vir my 'n aanpassing om in 'n lyn te beweeg wat God wil hê ons moet kom. Jesus kom en hy stel God aan die mensdom voor as 'n liefdevolle vader. Nêrens in die Ou Testament lees jy van 'n liefdevolle vader nie. Jesus het gekom en God ons Vader kom noem. 'N liefdevolle vader. Hy het hom so aan die mense kon voorstel. In die Ou Testament was dit 'n vreemde begrip geweest. Terwyl ek die Bybel bestudeer het en van kleins af, van dat ek kon lees, het ek begin Bybel lees, het ek op dinge afgekom soos Ahasia. Ek weet nie of julle gehoor het van Ahasia nie. Ahasia was die man, was koning Agab en Jezebel se seun.
Nou ken jy vir koning Ahab en Jezebel, was die goddeloose konings van Israel gewees. En Elia was die ou gewees wat vir koning Ahab gesê het, omdat jy Naboth se wingerd gesteel het en hom laat doodmaak het, gaan die honde jou bloed lek op diezelfde plek waar Naboth doodgegaan het. En jou vrou Jezebel sal die honde opeet, sy sal nie eens die voorreg hê om begrawe te word nie, want hulle was sulke goddeloose mense gewees. En hier kom Ahasia, hulle seun, en hy beseer homself, en hy stuur van sy boodskappers uit, om Baal-Zebub, te gaan vra, gaan ek lewe of gaan ek sterwe? En hier gaan die boodskappers, en hulle kom langs die pad, sê engel vir Elia, stop net die manne en sê vir hulle somme, dat hy gaan het nie maak nie. Hulle moet terug gaan na hulle koning toe en vir hom sê, omdat jy gedink het, daar is nie een koning en daar is nie een God in Israel nie. En vir Baal-Zebub om hulp en raad gevraagd, sê nou somme vir hom, hy gaan het nie maak nie. Hy gaan net die wet uit opstaan nie. En die manne is om en hulle gaan terug na hom toe en die koning vraag, hoekom het julle teruggekom? Hulle sê, ons het een man langs die pad gekry. Hy het gesê, ons moet vir jou sê, jy gaan het nie maak nie. Hy sê, hoe lyk hierdie man? Hy sê, hy het harige kleren aan en een leergordel rondom sy heupe. En Ahasia sê, dis Elia. Hy het hom dadelijk erken, dis Elia, want hy het onthou mos van sy pa, wat met sy pa en sy ma gebeur. Dit is Elia. Hy sê, kry vir my een kaptein van 50 met sy 50 manne en gaan arresteer hom, bring hom hier. En die 51 manne is weg en hulle kry vir Elia daar op die heuwel sit en hulle skreef vir hom, hoi, die koning sê, jy moet afkom, kom saam. En Elia sê, as ek een man van God is, laat vuur uit die hemel uitkom en julle verteer. En kom vuur uit die hemel uit en 51 mense mors dood neer. Die koning hoor het, hy sê, okay, kom ek stuur maar nog 51. Kan jy dink hoe moes daar ons gevoel het? Hulle hoor nou net, 51, dis hier 4, nou moet, gaan doen jylle dit, miskien doen jylle dit beter, hier kom hier die 51, en hulle, dom soos hulle is, sê hulle, jy, die koning sê, kom, hy sê, as ek een man van God is, laat vier in die hemel uitkom, en jylle verteer, nog 51 manne dood, die koning sê, die volgende 51, gelukkig het hierdie een, bykie meer verstand gehad, en hy gaan pleit by Elia, hy sê, man van God, laat ons levens toch kostbaar wees in jou oë. Ons doen net ons werk. Hoor jy, hulle gesindheid is heeltemal anders. Hulle manier wat hulle met hom praat is heeltemal anders. En toe hulle so mooi na hom toe kom, sê die Here vir hom, gaan saam. Ek sal jou beskerm. Moet nie waar nie, gaan saam. Amen. En hy gaan na hom toe en hy spreek en hy sê dit en het is oor. Daar was, ek persoonlik voel dat, daar was dalk een ander manier hoe Elia dit kon hanteer het. Maar God se wraak van daai tyd, omdat hulle in God nie gegloed nie, hulle was afgode aanbidders, hulle wil om niks te doen gehad het nie, jy kan nie God se werk manipuleer en vir die Here sê wat hy moet doen, terwyl hy in beheer is nie. En dit was onder die ou verbond, onder God se wraak kon dit gebeur het, en 102 mense sterwe sommer net so, dalk was dit anders gewees. Dit is, luister, lees gewoon eens jou 2 Konings 1 vers 9, hy sê, en hy die owerse van 50 met 50 na hom gestuur, en hy het na hom opgeklim, terwyl hy op die top van die berg sit, sê hy, man van God, die koning spreek, kom af, en Elia antwoord en sê vir die owerse so 50, as ek daar een man van God is, mag daar vuur uit die hemel uit neerdaal, en jou en jou 50 verteer, en daar het vuur uit die hemel neergedaal, en hom en sy 50 verteer, so, dit was in die ouwe verbond. En nou kom ons achter, nou wil ek jy oorvat na die nieuwe verbond toe. Ok, Jesus is bezig om te bedien. En hy is, voor dit het Jesus een vrou by die put bedien, en die vrou het die evangelie aan die Samaritane gaan verkondig, en die Bybel sê, allemaal het tot bekering gekom. Al die Samaritane. Nou was Jesus op pad van een plek na Jerusalem toe, en hy moes deur Samaria gaan. Nou, daar was een groot onenigheid tussen die Jode en die Samaritane. Hulle het mekaar gehaat met 'n passie, want die Jode het gesê, hulle is 'n baster volk, 'n vermengde volk, hulle is nie suiwer bloed nie. En die Samaritane het gesê, julle klomp is
twee gezichten, julle skyn heilig en hulle het mekaar geveg. En toe kom Jesus en hy moet deur Samaria naar Jerusalem toe gaan. En toe hierdie mense in Samaria hoor, hy is op pad Jerusalem toe, na die klomp skyn heilige Jode toe, toe sê hy, sorry, jy kan nie hierdeur gaan nie. Beteken nou, hy moet seker nog 'n dag reis verder om Samaria loop, om by Jerusalem uit te kom. En toe hy dit sê, toe sê die twee seuns van Donder, is hulle naam, Sons of Thunder, Johannes en Jakobus. Hulle sê, Here, moet ons vuur uit die hemel uit laat kom, soos Elia gemaakt het, en hulle allemaal vernietig. Hulle het die story gehoor. Moet ons vuur uit die hemel uitkom? Hy lees saam met my in Lukas 9. Toe sê sy disciples, Johannes, Jakobus en Johannes, door dit sien, sê hulle, Here, wil jy hee, ons moet sê, dat vuur uit die hemel moet afdaal, en hulle verteer, soos Elia ook gedoen het. Maar hy draai om en bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoe danige gees julle is nie. Want die seun van die mens het nie gekom om die mense se lewe te verderf nie, maar te red. En hulle het na 'n ander dorp vertrek. Ek wil vir jou die Ou Testament en die Ou Verbond afspeel met die Nuwe Testament, Nuwe Verbond. Daar's 'n tydelike verskil. Die rede hoekom baie kinders van die Here sukkel vandag, hoekom mense sukkel om te vir God se genade te verstaan, is want hulle sien nog 'n God wat met 'n sambok oor die balkon van die hemel kyk, en as jy 'n fout maak, gaan hy vir jou pak gee. Sien jy? Hulle sien nog, hulle kom nie op die plek waar Jesus gesê het, it is finished. I have paid the price, paid in full nie. As 'n duidelike verskil van hoe die Heer met mense gewerk het onder die ou verbond, en hoe hy met hulle werk onder die nuwe verbond. Hoe harmoniseer ons die oordeel wat plaasgevind het onder die ou verbond, met die manier van hoe hy met ons werk in die nuwe verbond? Die enigste manier hoe ons dit kan doen, is om God se natuur te verstaan. Om te verstaan dat God sê in Maleagi 3 vers 6, want ek die Here het nie verander nie, en hele kinders van Jakob is nie verteer nie. In Hebreërs 13 vers 8 sê Jesus Christus is gister, vandag, dieselfde tot in ewigheid. Met ander woorde, God het nie verander nie. Hoe verstaan ek nou die manier wat God in die Ou Testament by mense gewerk het en hoe hy in die Nuwe Testament gewerk het, is nog steeds dieselfde God wat vandag nog met die mense werk. Vader, Seun en Heilige Gees het nog nooit verander nie. God is en sal altyd wees 'n liefdevolle Vader. Goed, en ons gaan nou praat oor die goed wat gebeur het, maar Romeine 5 vers 12 en 13 het my gehelp om dit 'n bietjie beter te verstaan. En ek wil dit met jou deel vanmôre, en ek wil hê dat jy moet ook daarna luister. Vers 12 sê, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense toe deurgedring, omdat almal gesondig het. Alle mense het gesondig. Hoekom? Om Adam gesondig het. Ok? Dit is verby. Nou sê hy, want voor die wet was daar al sonde in hierdie wêreld. Maar sonde word nie toegereken waar daar geen wet is nie. Van die skepping af tot by Moses het God nie die sonde van die mense toegereken nie. Bykans 2500 jaar. Van die skepping af tot by Moses het God nie die sonde van die mens toegereken nie, want daar was nie 'n wet nie. Maar daar was nie 'n wet nie. Ok, hy het hulle dit nie toegereken nie. Moses het die wet ontvang, en die wet was vir 1500 jaar in effek, totdat Christus gekom het. Ok, na 2500 jaar, toe kom, gee die Here God die wet vir Moses, en sê, ok, nou het ek 'n riglyn, nou het ek 'n wet waar volgens julle moet lewe. Hierdie wet het eindelijk vir die mense kom wys, hoe treurig is hulle. Want niemand kon die wet onderhou nie. Daar was maar een persoon wat die hele wet kon onderhou het, en dit was Jesus Christus gewees, en daarom het hy die wet kom vervul. Ok, het hy dit kom volmaak. Dit was die einde van 'n era, dit was die einde van 'n afdeling. Ek kan nie glo, en dit is amper onverstaanbaar is, hoe die wet dan nou geëindig in 2019, dat dit nog steeds
in kerke gelees word, nog steeds deur mense probeer onderhou word, nog steeds kry mense nie die boodskap nie, dat die wet was nooit vir ons gewees nie. Lukas 16 vers 16 sê, die wet, en dis 'n baie belangrike skrif, ek het dit hoor, die wet en die profete, die hele Ou Testament, die wet en die profete, was tot op Johannes. Sien jy dit staan in die Bybel? The law and the writings of the prophets were proclaimed until John. Since then, the gospel of the kingdom of God has been and continued to be preached, and everyone tries forcefully to go into it. Dit is interessant dat hy sê, hulle wil met geweld vat. En ek en jy dink, nee, die evangelie is nie regtig so belangrik nie, of die evangelie word nie regtig. Die Bybel sê dat die mense storm daarna, maar die media gee dit mos nie vir ons nie. Ons sien dit nie op televisie nie. Daar's mense wat storm om hierdie evangelie in die hande te kry. Maar dit is belangrik dat jy sal sien dat die Ou Testament het gegaan van die beskepping af tot by Johannes. Johannes was die laaste Ou Testamentiese profeet. Dit is belangrik dat jy het verstaan, want na Johannes het Jesus Christus gekom en die Nuwe Testament aan my en jou die nuwe verbond met ons geopenbaar. Die wet was tydelik en ook net op Israel van toepassing, totdat Jesus gekom het en dit vervul het. Hoor mooi, die wet was tydelik. Paulus praat van in Galasiërs 3, vers 20, hy sê, vers 23. Hier moet jy mooi oplet na die woorde, want dit is so belangrik, as jy dit mis, dan gaan jy dit mis. Voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof wat geopenbaar sou word. Ek wil hê ons moet klem lê op die geloof. Die geloof was nie daar terwyl die wet in werking was nie. Die geloof het gekom saam met Christus. Okay? Wat sê hoe sê daar? Now before faith came, we were kept in custody under the law, perpetually imprisoned in preparation for the faith that was destined to be revealed. Wat het Jesus gesê, wanneer hy kom sal hy julle oortuig van sonde, sonde omdat hulle in my nie geglo het nie. Okay, sien ek al jy sonde, koppel aan ongeloof in Jesus Christus. Vers 24, die wet was dus ons stigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kon word uit geloof. Dis precies wat my sister vanmorgen vir ons gesê het. Dis so in lijn met wat ons geregtigheid het gekom deur geloof in Christus Jesus. Elke man, elke vrou wat in Jesus glo, word geregverdig deur die bloed van Jesus Christus. Ek wil dit in die Amplified ook lees. With the results that the law has become our tutor and our disciplinarian. To guide us to Christ, so that we may be justified, that is declared free of the guilt of sin and its penalty, and placed in right standing with God through faith. Is it new way? That's awesome. So geloof het gekom om dit te doen. Vers 25, maar nou dat geloof gekom het, dankie Here, geloof het gekom, is ons nie meer onder die tigmeester nie, onder die wat nie? Onder die wet nie. Die wet is die tigmeester, ons is nie meer onder die wet nie. Jy kan nie onder die wet wees en onder Christus nie, jy moet kies waarvan jy die wet is die tigmeester, hy gee maak. Hy vertel jou hoe treurig is jy, hoe sleg is jy, nooit kan maak nie, sal het ook nooit kan maak nie. Maar wanneer jy op Christus is, dan sê jy, jy is tot alles in staat, jy is vry, jy is regverdig, jy is geregverdig deur die kostbare bloed van Jesus. Ons is nie meer onder die tigmeester nie. Vers 26, want jylle is almal kinders van God, deur die geloof in Christus Jesus. Wow, is dit nie awesome nie? Jy is, wanneer jy in Jesus Christus geloop, kind van God. Jy het nie meer die wet nodig nie. Wet is uitgefaseer. Nou is ons geloof in Christus Jesus. Jesus kom en hy stabiliseer genade in die waarheid. Johannes 1 vers 17. Want die wet is deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Christus Jesus gekom. For the law was given through Moses. But grace, the unearned, undeserved favor of God and truth came through Jesus Christ. Sien jy, dit is altyd Moses of Jesus.
En ek, jy kan dit nou ook sien, dat het baie interessant is, dat die Oude Testament, die skrifgeleerdes, Fariseërs het gepraat van Moses, as hulle praat van die wet, hulle praat van Moses. Nou kom Jesus Christus en hy sê, Moses is meer belangrik nie. Wat? Ons lewe van Moses, ons lewe onder Moses, Moses is vir ons alles. En Jesus sê, dit is die tigmeester wat julle na my toe gelei het. Ek is, en hulle kon nie daar by mekaar bring, en dis hoekom hulle het nie kon aanvaard, dis hoekom hulle verwerp het, en dis hoekom hulle met klippe wou doodgegooi het. Okay? Met ander woorde, vir die 6000 jaar van die skepping tot nou toe, was 2500 jaar daarvan, van die sondeval tot by Moses, van Adam tot by Moses, die 1500 jaar van Moses tot by Jesus Christus, en die laaste 2000 jaar, nou maak op 6000 jaar, vir bietjie meer as die 1500 jaar, is die enigste tyd wat die wet daar was, wat daar een wet was, om vir die mense sê, raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, moet nie, mag nie. En van het Christus gekom het, werk God nie meer met die mens volgens die wet nie, hy reken die mens hulle sonde nie meer toe nie. Dis een krachtige stelling wat ek nou maak. God reken die mens nie meer sy sonde toe nie, want Christus het daarvoor betaal. God het nie besluit dat hy nie meer die... Hy het nie sommer net besluit, ek denk ek gaan nie meer die mens hulle sonde toereken. Want onthou, hy verander nooit nie. Hy is altyd dieselfde. Iets moes gebeur het dat hy die sonde van die mens meer toereken nie. Jesus Christus het die volle prijs vir ons sonde kom betaal. Daar is meer wat ek en jy moet betaal nie. Die feit dat Jesus Christus die volle rekening kom betaal het, los daar niks meer vir ons oor om te betaal nie. En nou is ons geregverdig, omdat hy die volle prijs betaal het. Al maak ek nog foute, al gebeur daar nog goed in my lewe wat nie reg is nie, hy het die volle prijs betaal. God straf niemand meer vir sy sondes nie, want Jesus het vir die sondes van die verlede, die hede en die toekoms klaar betaal, is afgehandel. Het is paid in full, paid in full. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê dit so mooi. Daarom, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die oude ding het voorbij gegaan, kyk, alles het niet geword. Vers 18 sê, en dit alles is uit God, wat ons met hom versoen het, versoen het deur Jesus Christus en ons die bediening van versoening gegee het, namelijk dat God in Christus die wereld met homself versoen het, deurdat hy hulle misdade nie toereken nie, en die woord van versoening aan ons toevertrou het. Die laaste vers ek wees, but all these things are from God, who reconciled us to himself through Jesus Christ, making us acceptable to him, and gave us the ministry of reconciliation, so that by our own example, we might bring others to him. Dit is so duidelik. God het Jesus Christus se bloedoffer aanvaar as die volle betaling vir die wêreldse sondes. Kan jy verstaan hoekom dit nie reg is dat jy met 'n skuldgevoel rondloop nie? Kan jy verstaan hoekom is dit nie reg dat jy met 'n sonde bewustheid rondloop nie? Dit wat Jesus klaar betaal het, maak die vyand jou nou sonde bewus en voel maar jy moet ook nog iets doen en iets betaal. Dit is nie reg nie, daar is nie 'n verrassing rekening nie, ek weet nie van julle nie, ek het een hospitaalplan, kusplan, en as ek nou iets gebeur, dan gaan ek hospitaal toe, en dan is daar sekere goed wat hulle voor betaal, en sekere goed wat hulle nie voor betaal nie. As een dokter nie uitgekontrakteer is nie, dan kan jy verwag dat in een rekeningkie kom. Ek noem het een verrassingsrekeningkie, want jy weet nie wat het gaan wees nie. By die Here is dit nie so nie. Die volle prijs is betaal. Alles is betaal. Jy hoef nie te wag en sê, ek hoop ek gaan dit maak, en as ek daar boek kom, wat gaan ek vir hom sê? Hy gaan na jou kyk en jou sê, mooi so. Goeie en getrouwe dienst, net oor weinig was jy getrouw, maar oor veel sal ek jou aanstel. Kom in die vreugde van jou Heer. Jy gaan nie nog nodig het om te verduidelik, maar Here nie. Jy is vergewe, vrygespreek, en hy is baie, baie lief vir jou. Nou die vraag by my opgekom, ek weet nie of julle al daar oor gewonderd nie, hoekom het God vir Adam en Eva uit die tuin uitgesit?
Iemand het gesê, hy het hulle uitgeskop, omdat hulle ongehoorsaam was. En ek wil vir jou wys dat dit nie die waarheid is nie. Die rede waarom God vir Adam en Eva uit die tuin uitgestuur het, was om te keer dat hulle nie van die boom van die lewe eet en in hulle sondige toestand vir altyd lewe nie. Was dit liefde of was dit nie? Dit was liefde. As ek kyk nou hoe party mense ly op hulle bed, op die einde van hulle lewens, en dat ek is al by siekbeddens gestaan, dat mense my gesê het, pastoor, kan ons nie maar vir die Here vra, dat hy vir hom of haar kom haal nie. Dat hy hom of haar net verlos van hierdie lyding nie. Want het is verskriklik om hulle, jou geliefde te sien ly. En as jy vir ewig sou gelewe het, sou jy vir ewig gelei het. En dit was liefde van God wat vir Adam en Eva uit die tuin uitgesit en gesê het, ek wil julle die versoeking spaar. Ek wil nie hê dat julle dan dit versoek word. Genesis 3 vers 22. Toe sê die Here God, nou het die mens geword soos een van ons, deur goed en kwaad te ken. As hy nou maar nie sy hand uitsteek en ook van die boom van die lewe neem en eet en vir ewig lewe nie. Toe stuur die Here God hom weg uit die tuin uit, van Eden uit, om die grond te bewerk waaruit hy geneem is. Hy sê nie dat hy uitgeskop is omdat hy vir hulle kwaad was nie. Hy het hulle uitgesit om hulle te spaar om in hierdie versoeking kom. Die volgende hoofstuk Genesis 4 vers verwys vir ons dat God het nie die mens verlaat nie. Die mens het eintlik God verlaat. Want direct daarna toe praat hy nog weer met Kain. Kain was hartig op sy broer. God het Abel offer aangeneem, en Kain sin nie aangeneem nie, want Abel sin was 'n bloedoffer gewees, wat verwys het na Jesus. Kain sin was nie, hy het vrugte geoffer, want dit was die beste van sy vrugte, of die beste was, weet ek ook nie. Maar hy het 'n ander offer gebring, wat God nie behaag het nie, en toe God nie sy offer aanvaar nie, toe sy broer, en hy gekry die gedagte om sy broer dood te maak, en God sê vir hom, Kain, die sonde leef vir jou in loer, maar jy moet daar oor heers. God wil hom leer. Sien jy, God het nie hulle teenwoordigheid verlaat nie, maar net daarna toe het, sê die Bybel baie uitdruklik in Genesis 4 vers 16, toe gaan Kain weg van die aangesig van die Here en hy het gewoon in die land Not aan die ooste kant van Eden. So wie het wie sy teenwoordigheid verlaat? Die mens het sy rug op God sy teenwoordigheid gedraai en hy het wegbeweeg. Okay, God het nog steeds in genade met die mens verdra en nie die mens hulle sonde toegereken nie, tot die wet gekom het. God wou nie gehad het dat Adam en Eva moes in hierdie sondige toestand lewe vir altyd en altyd nie. Dit was liefde en nie verwerping wat God gemotiveer het om Adam en Eva uit die tuin van Eden uit te sit nie. Lees saam met my Johannes 14 vers 7, hier is een baie, baie mooi gedeelte. Philip sê vir Jesus, toon ons die Vader. Hy praat so van die Vader, wys ons die Vader. Hy sê in vers 7, as julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af, ken julle hom en het julle hom gesien. En Filippus sê, Here, toon ons die Vader, en dit sal vir ons genoeg wees. En hy sê vir hom, ek is al so lank by julle, en het jy my nie geken nie. Hy wat my gesien het, het my Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Hoor nou, glo jy nie dat ek in die Vader en die Vader in my is nie? En as jy nou gaan terugdink aan Johannes se gebed, ek en u en my en ons en hulle. Sien jy, dis een van die goed wat jy moet glo, dat Jesus Christus se gees, die Heilige Gees, woon in jou binneste. Glo jy nie dat ek die Vader in my is nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werk. En nou sê hy, glo dat die Vader, dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glo my terwille van die werke self. Glo my terwille van die vrugte wat kom iemand se lewe wat Jesus Christus in sy of haar lewe het. Die grootste en die mooiste voorbeeld van my, en hiermee sluit ek af, die voel is van God, van Jesus se liefde, was gewees toe die skrifgeleerders en die fariseërs hom in 'n struik ingelei het.
En hulle wou hom beskuldig. Hulle wil iets gekry het om hom mee te beskuldig, want hulle kon niks kry nie. Toe praat hulle onder mekaar, toe sê hulle, hoe gaan ons dit doen? Toe sê een ou, miskien moet ons 'n vrou betrap en overspel. En ek hoor, en dis nog my eie woorde, staan in die Bybel nie, en iemand sê, nou hoe gaan ons dit regkry? Wie sal ons gebruik? En almal steek hulle hande op. Jesus sê, nee, net een. Nee, Jesus nie, die skrifleerders Fariseërs sê, net een. Hoor het ook al sê, hulle het hierdie vrou in 'n daad van overspel betrap, en om en haar voor Jesus, haar alleen, hoekom was die man? Hoeveel mense het jy nodig vir overspel? Nie net een nie. Nou, hoe kon die man gebring? Dit is my snaakse wees, want ek dink dit is een van hulle. Maar in elk geval, hulle sleep haar voor Jesus uit, dat nog in met min klere aan, en hier lê die arme vrou in die stof, en ek dink sy poeliekies gehuil, want dit is verskriklike vernedering moes gewees het vir haar, om haar so voor die mans, en hier staan elkeen van die ooms wat dit klip. En hulle sê, meester, Moses sê, 'n vrou wat in die daad van overspel betrap word, moet met klippe doodgegooi word. Wat sê u? Watter kant hy ook al geantwoord het, wil hulle 'n hou vas op hom gekry het. Maar Jesus sê vir hierdie woorde, laat die een wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. En toe gaan hy op sy knie en hy begin die grond skryf. Niemand weet wat het hy geskryf nie. Ek sal so graag wil weet. Is een van die goed wat ek wil vra. Here, wat het u geskryf? Want onthou nou die kringleier staan hier voor met klippe. So hulle wil nou net gooi. En hier begin hy skryf en allemaal kyk. Ek dink hy het gesê, Piet, waar was jy gestrand? Kosie, wat van Sunny? Weet nie wat het was nie, maar een vir een het jy gehoor, toef, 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 val die klippe en hulle stap weg. Allemaal veroordeel. En Jesus vra vir haar, waar is die wat jou veroordeel het? Sy sê, ek weet nie, meester. Hy sê, ek veroordeel jou ook nie. Moses het nie nou hier gesê nie. Hier praat genade. Ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sonnag nie meer nie. Hy help haar op en sit haar op haar pad. Genade, genade is in die plek van die wet. Godse genade vir my en vir jou. Daarom mag jy nie toelaat, dat die vijand jou op 'n guilt trip sit nie. Jou skuldig laat voel oor goed wat jy al hoeveel keer bely het nie. Raak ontslaaf van jou sondebewustheid. Raak ontslaaf van jou skuldgevoelens. Begin verstaan dat jy is regverdig deur die kosbare bloed van Jesus Christus. En toe hy gesê het, it is finished, toe is dit klaar. Jou sonde is mee afgereken en jy is vry. Kom ons buig ons hoofde. Vader, baie, baie dankie vir hierdie ongelooflike genade, amper te goed om waar te wees, dat u vir ons, toe ons nog sondaars was, u bloed gegee het, gesterf het, sodat ons in hierdie nuwe verbond geregverdig kan word en regverdig voor u kan staan, omdat Christus alles vir ons moontlik gemaak het. Vanmôre sê ons net, dankie Here, baie, baie dankie. Niemand van ons verdien dit nie, maar ons eer u vanmôre vir daai ongelooflike prys wat u betaal het vir ons sondes. Wat u sonde geword het aan 'n houtkruis ter wille van ons. En ons dankie daarvoor. Dankie dat ons nou kan word die geregtigheid van God in Christus Jesus. En nou kan ons hierdie bediening van versoening voordra. Nou kan ons aangaan om mense met God te versoen, want u het dit vir ons moontlik gemaak. En daarvoor dank ons u in Jesus se naam.